Wanneer kinders geoefen is in grounding, wat beteken jou hele lyfie speel 'n rol. Jy behou jou fokus deur te kyk, deur te luister, deur te ruik, deur te proe, deur iets anders vas te hou, iets wat koud is. Dan gaan kinders hulle lyfies beter leer ken. Hulle gaan weet, nou stres ek 'n bietjie. Ek moet weet wat hier binne in my lyfie aangaan. Ek moet iets daaraan doen. Kinders kan dan vir jou sê, my hartjie klop vinnig. Ek kan nie nou mooi konsentreer nie. Ek kan nie die opdrag nou uitvoer nie. En jy as juffrou of mamma kan dan 'n grounding tegniek neem. Luister na al ons vorige tegnieke of hou ons kanaal dop vir nog tegnieke om grounding tegnieke vir jou kind aan te leer, sodat hy kan leer, my lyfie kort nou 'n bietjie aandag, want ek wil beter konsentreer op die opdrag wat ek nou mee besig is. Maar vereers wil ek myself eers kalmeer. Dis baie belangrik vir kinders om dit self agter te kom en self die tegnieke te kan toepas.